Rooikappie. Eendag was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Rooikappie en sy het by haar mamma gebly. "Jou ouma is baie siek," sê die ma op 'n dag. "Neem vir haar hierdie mandjie kos. Daar's sop en koek en vrugte en beskuitjies. Ek is seker dit sal haar baie beter laat voel." Rooikappie trek haar rooi fluweelmantel met sy rooi kap aan. Haar ouma het dit vir Kersfees vir haar gemaak. Sy dra dit altyd as sy uitgaan. Dit is waarom hulle haar Rooikappie noem. Toe sy deur die bos begin stap, roep haar ma: "Sorg dat jy voor donker huis toe kom en moenie met vreemdelinge gesels nie." Rooikappie se ouma woon diep in die woud. Rooikappie was nog nooit daar nie. Vrolik huppel sy in die paadjie af en swaai haar mandjie geskenke. Toe sy halfpad soontoe is, hoor sy 'n growwe stem kort agter haar. "Waar gaan jy, Rooikappie?" "Ek gaan by my ouma kuier," sê Rooikappie. Die vreemdeling het skerp tande en deurdringende geel oë, maar die dogtertjie merk dit nie. "Sy is baie siek en my ma het vir haar koekies en beskuitjies en sop gemaak. Kyk." Die wolf steek sy neus in die mandjie. Baie lekker. Alles ek nou nie self jy's mal oor daai soort goed nie. Vleis vir my, lekker vleis. Dink jy nie sy sal ook van 'n paar blomme hou nie? Vra hy en wys na 'n paar lappies mooi sleutelblomme wat onder die bome groei. "Wat 'n mooi gedagte," sê Rooikappie. Toe onthou sy haar ma het gesê sy moenie met vreemdelinge praat nie. Maar sy kon seker nie sulke vriendelike vreemdelinge bedoel het nie, dink sy. Sy sit haar mandjie neer en begin sleutelblomme pluk. Dit neem nogal lank, en toe sy met 'n mandjie vol blomme na die paadjie terugstap, is die vriendelike vreemdeling weg. Teen daardie tyd het die wolf vooruitgehardloop en by ouma se kothuis aangekom. Hy klop hard op die deur en roep met 'n fyn piepstemmetjie: "Dis ek, ouma, Rooikappie. Kan ek inkom?" "Draai maar net die knop, skattie. Ek voel te siek om na die deur te kom." Toe gaan die wolf by die deur in en sien die ou dame in haar bedkappie en Charlie in die bed. Sonder om te aarzel, spring hy op die bed en vreet haar op. Die groot nare wolf trek die slaapkamergordyne toe om alles donker te maak. Toe gaan hy na die hangkas en kry 'n nagkabaai, 'n kappie en 'n Charlie. 'n Paar minute later klop Rooikappie aan die deur. "Draai maar net die knop, skattie. Sê die wolf met die ou dame se stem. "Ek voel te siek om na die deur te kom." Rooikappie kom in. "Dag ouma," sê sy. "Mamma het vir ouma die mandjie kos gestuur en ek het vir ouma 'n paar blomme gepluk. Ek hoop tog ouma voel vandag beter," "Des te beter nou dat ek jou sien, Rooikappie. sê die wolf. Kom binne en maak die deur toe." Rooikappie kom nader en sit die mandjie op die bed neer. Sy sien die wolf se groot ore by die pink nagmis uitsteek. "Liewe land, ouma, hoekom het ouma sulke groot ore?" "Om jou beter te hoor, my kind. sê die wolf. Kom nou nader, dan hou ek jou hand vas." Ouma se hande voel vreeslik grof en harig, maar Rooikappie streel hulle liefdevol. "Maar hoekom het ouma dan sulke groot oë?" Die wolf se geel oë flits onder die nagmis. "Om jou beter te sien, my kind." sê hy. Toe hy daaraan dink dat hy Rooikappie net nou gaan eet, lag hy in sy mou. "En hoekom het ouma sulke groot tande?" "Om jou beter te eet, my kind." brul die wolf. Hy spring uit die bed en werp hom op Rooikappie. Toe vreet hy haar huitjie en muitjie op, kappie, mantel, alles. 'n Paar minute later stap 'n houtkapper verby die ou dame se kothuis. Skielik hoor hy 'n vreemde geluid.
Dit is die wolf wat lê en snork. Hy tuur deur die venster en sien die wolf op die bed lê. In 'n oogwink raai hy wat gebeur het. Hy sluip uit die kothuis in en sny die slapende wolf se maag met 'n skerp mes oop. Daar kom Rooikappie uit. Daar kom ouma uit. Die houtkapper sit sy vinger voor sy lippe. Sst, gaan haal gou vir my 'n mooi draggie klippe uit die tuin. Toe hulle die klippe bring, pak die houtkapper dit in die slapende wolf se pens. Toe werk hy die wolf se pens met naald en gare toe en gaan skuil saam met ouma en Rooikappie in die kamer langs aan. Die wolf skrik met 'n slegte smaak in sy mond wakker, Wat 'n aaklige nagmerrie. sê hy. Ek moes nie so baie geëet het nie. En omdat hy baie dors voel, gaan hy na die dam om water te suip. Maar daar is so baie klippe in sy pens, dat hy van die wal in die waterval in verdruk. En dit was die einde van die groot, nare wolf. Toe gee Rooikappie vir haar ouma die mandjie vol kos. En toe die ou dame dit geëet het, voel sy alweer baie beter. Rooikappie kuier 'n rukkie by haar ouma. Toe bedank sy die houtkapper weer, sê vir ouma totsiens en stap veilig deur die boshuis toe. En sy het nooit weer met vreemdelinge gepraat nie.